Vandag se topstories. Tshwane, AfriForum en die DA blameer mekaar vir die mislukking van die Metroraad se R830 miljoen kragmeter projek. Die sogenaamde kluisenaar drama in Athlone is beëindig. Kyk hoe skiet die vrou op rowers terwyl haar kerel slaap. En boer maak 'n plan. Skaapmis maak Eskom oorbodig by Nampo. Goeiemiddag, ek's Elma Smit. Wat Dinsdag aand begin het met bure se klagtes oor 'n afgetrede kluisenaar van Athlone se blaffende honde, het na 'n spannende konfrontasie met die polisie tot die inwoner van die huis se dood gelei. Jason Felix was op die toneel. 'n Drama soortgelyk aan 'n fliektoneel het reeds Dinsdag aand om 6:30 hier in Athlone, Kaapstad, homself begin uitspeel toe 'n polisiebeampte deur 'n kluisenaar in die gesig ernstig gewond is. Die drama het vandag om 10:30 tot 'n einde gekom toe lede van die polisie se spesiale taakmag die situasie onder beheer gebring het. Dit is onduidelik of 'n skoot afgevuur was. Paramedici het alself na die toneel gehaas na polisiebeamptes op die huis toegesak het. Kaptein Frederik van Wyk, 'n provinsiale polisiewoordvoerder, het aan Netwerk 24 gesê die situasie is onder beheer gebring. Ek is Jason Felix in Athlone, Kaapstad vir Netwerk 24. Dankie Jason. 'n Vrou van Port Elizabeth het Dinsdagoggend sonder om te blik of te bloos 'n sarsie skote afgevuur nadat sy 3 inbrekers op heterdaad in haar huis betrap het terwyl haar vriend salig geslaap het. Niemand is in die voorval beseer nie, maar Driekie Kroukamp se vriend Craven Coetzee meen daar's 'n waardevolle les te leer uit hul ervaring. I just literally dozed off, and then I heard a gunshot, and I ran down the stairs, and then I just covered the bases, checked the room to the side, ran down to her bedroom and pressed the panic button because she hadn't pressed that. The security guys were quite quick. They got there in about 10 minutes. What happened is we had a window open, and so she heard a noise and she thought, well, it must be me. But then she can't see the kitchen light on. So she didn't think anything of it. She heard a noise and then she heard another noise. And this time she stood up and she started walking in the direction. Then she saw the guy in the doorway. And she said, Craven, is that you? And the guy didn't identify himself. And what he did instead is he started moving towards her. And she thought she saw something, from what I understand, a knife or something. And so she opened fire. Before the third shot was gone, the guys were up the window already. She didn't have time to fire a third shot. That's how quickly these guys moved. Hoekom het die Tshwane Metroraad 'n bedrag gelykstaande aan 8 Nkandlas spandeer op 'n slim meter elektrisiteitsprojek net om dit voortydig te beëindig? Willie Spies van AfriForum bestempel die stadsraad se ooreenkoms met Pew Capital as 'n korrupte kontrak wat nou op korrupte wyse gekanselleer is. 'n Tshwane Metro woordvoerder lê egter die blame vir die ontwrigting voor AfriForum se deur. There was no corruption on this project. The problem started when AfriSAC decided to take the city and Pew to court, which interdict was dismissed. They were not alleging any corruption. They were arguing that the awarding itself was not correct. We cancelled the contract yesterday. And the reason for our cancellation is very simple. Is that we had expected that by now Pew would have installed at least more than 400,000 prepaid meters for us to be able to fully realize the financial benefits of this contract. They could not do that. They were only able in the 2 years to install 12,000 prepaid meters precisely because AfriForum took them to court. And when they took them to court, Pew was unable to raise capital or to raise funds to be able to fund this project. Now we became the losers. Die DA het Woensdagoggend op 'n perskonferensie in Pretoria volgehou dat kontrakte met sulke private diensverskaffers inherent oorbodig is. Enige vooruitstrevende stad sal vandag slimmeters insit en ons wil dit ook sien dat dit ingesit word. Maar jy het nie 'n diensverskaffer nodig om dit te doen nie. Die stad kan dit in huis self doen sonder om 19,5 sent per R1 te betaal, waar jou huidige soos hulle sê postpaid stelsel kos die stad maar iets soos 2 sent tot 3 sent per rand wat hulle invorder. Om nou te gaan en 'n diensverskaffer 19,5 sent te betaal, jy vra vir 'n finansiële pak slaag.
skaapmis, perdemis en gras. Dis van die bestanddele wat in elektrisiteit omgeskakel kan word deur 'n biomassa kragopwekker wat tot Vrydag by die Nampo Oesdag in Botawil te sien is. Hierdie landbou-saamtrek bied egter iets vir almal. Else Waldeck het met die jong boer gepraat wat 'n slim plan gemaak het. Hy bestaan uit twee parte, dis 'n gasifikasie gedeelte en 'n kragopwek gedeelte, alternatiewe dis 'n gas engine wat ons gebruik, dis 'n kaboutertjie en 'n alternatiewe. Daar's 'n bietjie skaapmis en perdemis en gras wat ons langs die padreserwes gesny het en 'n bietjie pellets ook vir hierdie enetjie wat klein is, moet ons pellets gebruik om al sy gaatjies en goeders klein is, so pellets werk beter daar. En op daai vindingryke noot, tweet vir ons video's en foto's van topstories in jou omgewing by Netwerk 24 op Twitter of e-pos nuus by netwerk24.com.